Goeiedag, ons woordspieloordenking van vandag uit die Ou Testament uit, kom uit Levitikus hoofstuk 3. My tema vandag is identifiseer met die offer. En ek lees vir jou vers 1 en 2. As jy 'n maaltydoffer uit jou beestrop wil bring, gebruik 'n bul of 'n koei. Die dier wat jy vir die offer, vir die Here offer, mag nie enige gebreke hê nie. Lê jou hande op die kop van die dier en slag dit by die ingang van die tent van ontmoeting. Nou, verskeie kere in Levitikus sal ons lees dat die persoon wat die sondeoffer, of die maaltydoffer of die brandoffer aan die Here bring, moet sy hande op die kop van die lam of die bok of die bees plaas, voordat of terwyl dit geslag word. Hierdie handeling identifiseer die persoon met daardie offer. Daar's 'n identifisering wat plaasvind. Wat daardie persoon sê is dat daardie offer word in sy plek geoffer. Daardie dier sterf en word verbrand in die plek van die persoon. Daardie dier dra die skuld, dra die sonde van die persoon. Dit word 'n plaasvervangende offer, soos wat ons so 2 dae terug ook oor gepraat het. Die persoon stap dan daar weg, asof hy gesterf het vir daardie sonde. Hy word ingesluit in die dier se sterwe. Hy is nou vry en vry van die straf, want hy het in geloof homself met daardie offer vereenselwig, geïdentifiseer. Selfs in die ou verbond was geloof dan nou die manier waarop iemand met God in 'n regte verhouding kon staan. Dit was nog steeds geloof. Jy het net jou geloof in daardie dier gesit, in daardie tydelike offer gesit. Dit was nie die dier, die offer wat vir jou versoening gebring het nie, dit was eintlik die geloof in daardie offer wat vir jou versoening gebring het. Nou, ek bring nie meer offers nie, want die perfekte en die volmaakte offer is reeds gebring. Ons het reeds daaroor gesels uit Levitikus hoofstuk 1 uit. Dit is natuurlik Jesus, die lam van God wat die sonde van die wêreld kom wegneem het. Hy is die volmaakte offer wat eens en vir altyd vir sonde gebring is. Maar ek moet egter met daardie offer identifiseer. As ek dit nie doen nie, sal die offer nie vir my 'n plaasvervangende offer kan wees nie. Hoe identifiseer ek my met hierdie offer? Deur geloof. Ek moet in geloof my vertroue in daardie offer plaas, en dan moet ek daagliks leef met die geloof dat Jesus in my plek die straf gedra het en dat ek geregverdig is as gevolg van daardie offer wat gebring is. Daarom kan ek met vrymoedigheid nou voor God, die Vader, staan as sy kind. Ek kan hom my Vader noem. Ek kan weet ek is sy kind. En ek kan in sy teenwoordigheid leef, want ek het met die offer, met Jesus Christus, geïdentifiseer en ek is ingesluit in dit wat hy deurgegaan het. Kom ons leef met daardie vrymoedigheid, met daardie wete en met daardie geloof. Kom ons bid saam. Jesus, ek identifiseer weer eens vandag met U as my offer. Dit wat U deurgegaan het, was vir my. Ek stap vandag in dit deur geloof. Amen. Die Here seën jou, mag jy 'n wonderlike dag verder hê.